Nou ja, soos ek vroeër gesê het, vanoggend se koerant en media bespreking lyk sou 'n bietjie anders, maar jy is ingeskakel op die groot ontbyt en die misdaadsyfers wat gister bekend gemaak is, oorheers vandag se nuus. So daarom gaan ons vir 'n oomblik stil staan daarbye en ons gesels vanoggend met Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies. So Goeiemôre en hartlik welkom. Goeiemôre en baie dankie. Dis 'n redelike kommerwekkende prentjie wat geskets word. Ek gaan net 'n paar van hierdie syfers dan nou uitsonder, maar moorde styg met 3,4%. So dit is 686 meer moorde in 2018-2019 as in 2017-2018 en net om vir jou 'n idee te gee, 21000 uh, 22 teenoor 20336 moorde. Dan poging tot moord styg met 4,1%, seksuele misdrywe styg met 4,6%, roof met verswarende omstandighede styg met 1,2% en rooftogte by huise styg met 0,8%. Vrede diefstal styg met 2,9%. So Daarmee moet ek net nou in ag neem dat nie alle misdade aangemeld word nie. So, wat is jou opinie oor hierdie syfers wat dan nou gister bekend gemaak is? Ja, ek dink dit is 'n probleem. Mm. Ons weet byvoorbeeld Statistiek Suid-Afrika doen mos elke jaar, elke tweede jaar doen hulle meningspeilings of verkeningsbepeilings. Ja. En eh uh, die die netste peilings wys dat daar 'n daling in omtrent al die gerapporteerde misdade is. Ehm um, iets soos huisbraak byvoorbeeld ehm um, is die rapporteringssyfer uh 'n omgewing van van 50%. Anderswoorde ons ons kry eintlik net die helfte van die prent uit die ja. polisie statistiek uit. As jy kyk na motordiefstal wat na moord die uh mees akkurate uh syfers nog altyd gehad het. Ehm uh, 10 jaar terug was 98% van alle motordiefstalle gerapporteer. Ja. Dis nou af na uh iets soos ehm uh, 68%. Mm -hmm. So dit wys vir jou dat mense in 'n groot mate dis dis waarskynlik die grootste rede hulle vertroue in die polisie verloor het. Ander opnames daal gewys dat mense behalwe die wat eenvoudig nie vertroue in die polisie het nie, is daar wat nie glo dat die polisie in staat gaan wees om die misdaad op te los, die voertuig of die gesteelde item op terug te kry nie. Met die gevolg is hulle wil nie nog die polisie op saal met hierdie goed. Hier is so, verskeie mm -hmm. redes hoekom mense nie rapporteer nie. Ja, natuurlik. Maar dit is so, uh, uh, ek denk, ek dink ek dink nou maar wêreldwyd is ook nie net hier nie, moet ek daaraan byvoeg. Wêreldwyd is dit so, hulle praat van die donker syfer van misdaad. Mm -hmm. Uh by ons is die donker syfer dalk nou net 'n bietjie donker, dit is baie ander plekke. Mm -hmm. Maar uh wêreldwyd is dit so, dit nie alle misdaad word aan die polisie gerapporteer nie in hierdie syfers uh reflekteer eintlik maar net die gerapporteerde misdaad. Ja. Ek is baie bly jy verwys na die vertroue in die polisie want gisterand op die nuus het jy uh iets wat jy gesê het is dat dit by leierskap begin nie waar nie. So, so jy sê jy dis waarna daar baie dringend aandag gegee behoort te word? Leierskap is 'n ysiglike probleem in die polisie op die oomblik. Daar's baie knap mense in die polisie ja. om nie foute maak nie. Uh een van die meer onlangse aanstellings in die polisie byvoorbeeld by die valke luitenant generaal Beia uitstekende aanstelling uh, luitenant generaal Jacobs by by misdaadintensiteit baie baie goeie aanstelling maar hierdie mense sit met die met die uh, gevolge van hulle die die vorige aanstellings wat deel van die staatskapingsproses was ja maar op ander vlakke in die polisie is daar ysklike probleme met leierskap um, ek dink een van die groot probleme dis uitgewys in die nasionale ontwikkelingsplan is daar moet 'n uh, uh, heeltemal 'n ander benadering wees in hoe om die nasionale kommissarius en die adjunk nasionale kommissarius aangestel word. Hmm. En daar is 'n ysklike probleem daar en ek dink 'n groot probleem, deel van ons probleem op die oomblik eh uh, kan teruggespoor word by hierdie leierskap. Goed, dan wil ek ook verwys na die feit dat minister Bekkie Tellie gesê het dat daar nie nou koppe gaan rol nie, soos wat hy nou al 'n rukkie terug beloof het nie, omdat daar van die polisie verwag word om hierdie tipe van uh getalle dan nou af te bring. Dink hierdie po polisie het in hierdie stadium die vermoë om so iets te kan vermag. Jy weet, ek hywer nou om te antwoord mm. omdat uh dit 'n baie komplekser probleem as dit is. En ek dink ons moet 'n totale kopskuif maak hoe hoe ons na misdaad kyk in mm -hmm. in in hierdie land. En uh dit val my op en ek het dit gesien en ek het nou die dag met die minister gepraat en ek het vermoeg uitgewys hy hy nou so, niks daarop gesê nie maar ek ek dink hy het kennis geneem daarvan. As jy kyk na die die uh oorsake van misdaad. En daar's baie studies daaroor gedoen en van hierdie syfers sien ek sirkuleer ook in die in die koerante vanoggend. Mhm. Uh -huh. um, ehm as jy vat uh wat ondleding gewys het oor die oorsake van misdaad, dan is ehm um, 50 en 60% van die oorsake van misdaad totale al buite die beheer van die polisie. Ehm um, Hier kyk jy na uh maatskaplike ontwikkeling, daar departement maatskaplike ontwikkeling. Jy kyk na arbeid, jy kyk na provinsiale en plaaslike regering wat misluk op baie terreine om hierdie uh kwessies aan te spreek. Wat te doen dit met uh menslike gedrag? En maar as dit by die by die misdaad kom, dan sit die polisie alleen daar by die tafel. Dit is 'n hele sirkus amper. Polisie sit daar, hulle bekyk die syfers aan Hulle vat al die pak slawe uitgedeel word, maar dis amper asof hulle nie self begryp ons vat al die pak, maar die ander departemente wat verantwoordelikheid het om hierdie oorsake aan te spreek is nie een hier nie. Hulle sit almal agter oor. So my voorstel aan die minister was dat in die toekoms met gekyk word daarna dat al die Statistiek Generaal moet die misdaadstatistiek aanbied en die ja. polisie moet daar sit, maar al hierdie ander departemente moet ook daar sit en elkeen moet verantwoordelikheid aanvaar vir sy of haar uh wyderhofgebrakken bydrae tot die hmm. oplossing van die probleem. So dit is hoekom ek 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 dink die polisie se groot verantwoordelikheid lê ten opsigte van die georganiseerde tipe misdaad. Uh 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 roof met verswaarde omstandighede of gewapende roof as jy wil. Ja. Daar kan hulle verseker baie baie beter doen en dis waar hulle misluk. Wetstraatroof in die syfers te sien. 75% van al ons gewapende rowe is straatroof. En waar is die polisie? Moet 'n mens vra. Jy weet, daar moet baie meer sigbaarheid wees, daar moet baie meer gefokuste aandag gegee word aan die plekke waar die rowe plaasvind. Die ander ding is, is wat moord selfs moord is nou in groot mate wat die oorsake metref buite beheer van die polisie. Maar 13% van al ons roof 'n Op 5% van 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 al ons moorde vind in 13% van ons polisie stasiewykke plaas. Mm. Nou daardie 10 polisie stasiewykke, byvoorbeeld Nyanga, Delft, daai plekke in Weskaap. Daardie goed daar jy kan gefokusde polisieering daar doen in terme van die goed wat die polisie kan beheer, maar dan moet hulle saamwerk met ander staatsdepartemente met gemeenskapsgebaseerde organisasies om die probleme wat die polisie net kan hanteer nie. Mm -hmm. Moet hulle hanteer. Maar dan daar moet daardie geïntegreerde gefokusde benadering daardie gebiede wees, soos met straatroof. En dis die goed wat ons nie sien nie. En ja. dit is die klagte wat ons het vir aanklagte teen die polisie. Kyk, ek kan nie help om weer eens te verwys na dit wel, kom ons noem dit dan maar ons president se droom wat hy tydens sy staatsrede vroeër vanjaar bekend gemaak het nie. En dis dat daar geen misdaad met wees oor 10 jaar nie. Maar wanneer 'n mens kyk na hierdie tipe syfers dan wil dit amper half, lyk asof dit onmoontlik is want dit voel asof ons besig is om die stryd te verloor. Ons gaan dan oor die positiewe syfers uitkom maar wanneer 'n mens kyk ja. na die Ja, dit lyk sleg. Ek meen ons nou 7 jaar in 'n ry. Ja. En en ek is bly die minister het dit uitgewys gister aan die parlement. Ehm um, van 1994 af tot 2011 het moord met 55% gedaal jaar op jaar. Ehm um, gewapende roof het in 2003 sy, sy hoogste vlakke bereik en toe dit ook begine daal ehm um, tot in 2011. So alles het in 2011 2012 daar het dit iets skief geloop want van 2011 2012 af. En ons kan net vir Jabi gee geskildkien ek wil al graag hê dit geskild vir daai klomp goedkeur. Maar <laughs> hier is nie alles haar skuld nie. Ja. Ehm um, daar's 'n klomp ander goed wat gebeur het van 2011 12 af en ek dink in 'n groot mate val dit saam met die hele staatskapingsproses. Mm. Die Zuma administrasie, die betrokke ministers wat sedertdien aangestel is, DG's wat aangestel is. Ek dink al hierdie goed het baad, daartoe bygedra dat dinge daar begin skeefloop het. Want van, van 2011-12 af, jaar op jaar, het ons misdade gestyg. En veral die misdade wat beter gerapporteer word, soos moord en soos gewapende roof. So ehm um, hy het die vraag gevra, hy het nie 'n antwoord daarvoor nie. Ons het nie 'n ene antwoord daarvoor nie, maar ek dink ou kan die antwoord gaan soek binne hierdie staatskapingsperiode. Daar lê 'n groot deel van die antwoord op gesluit. Mm. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor die jongste misdaadsyfers met dokter Johan Burger van die Instituut vir Sekerheidsstudies. Ek het vroeër verwys na die virraal daal, daar'n paar positiewe syfers ook was en ek gaan nou nou uitkom by uh, motorkapings en die vragmotorkapings en die smeer, maar ek wil begin met plaasmoorde want dit het glo van 66 tot 47 landwyd afgeneem, maar dan uh, word daar ook verwys na die Vrystaat se syfer van 7 per jaar wat onveranderd geblei het. Ja, ek sê dis tog plaasmoorde is 'n is 'n baie sensitiewe saak en ja. As ons as ons terugkyk in hier om en by 1999 rond. Ja. Was dit sy vir 147 moorde, plaasmoorde in daai jaar. En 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 daarna was daar natuurlik 'n klomp goed gedoen, daar was 'n 'n komitee van ondersoek en daar het uh, verskeie planne vore daag gekom die landelike beveiligingsplan byvoorbeeld en hierdie goed het het in 'n groot mate daartoe bygedra dat hierdie an, die aanvalle en die, en die moorde gedaal het. Maar eh uh, weer eens in 2011 volgens die Transvaal Landbouunie se syfers was die aanvalle 48 eh uh, in daai jaar en daarna het dit ook jaar op jaar gestyg tot eh uh, in 19 ehm um, liewer 2018. Ja. Eh uh, ek dink hulle syfer was toe iets soos Uh, 74, daar rond. Zo. So, um, so uh, uh, in, in 2017, liet, in 2018, dat we werken op kalenderjaren, anders is um, uh, het politische uh, financiële jaren. Toen moest daar een omkeer geweest weer, want toen daalde die cijfer voor de eerste keer na iets zo'n 60. Ik uh, praat nog om de correctie, maar dat is daar rond. En, uh, en die politische cijfer was 62. Ja. vir die finansiële jaar. So nou is die politiese sy syfer af na uh uh um, 47 toe en uh die Transvaal landbouunie se 6 maande syfer was 30. Jy weet so as jy dit projekteer na 'n vol 12 maande toe, dan kan dit ook hier by 'n 60 eindig wees. Ja. So is nou nie heeltemal duidelik nie wat wil voorkom as of plaasmoorde besig is om te daal, wat 'n baie goeie ding is, maar selfs dit. Natuurlik. Ja. Daai syfer is nog, nog natuurlik heeltemal te hoog. Heel te Hmm. onaanvaarbaar. En dis hoekom iemand soos Agreesa 'n hmm. verklaring uitgereik en gesê dit werk uit op iets soos 4 moorde per maand nog. Ja en dis dis heeltemal onaanvaarbaar. Goed net vinnig. Ek bedoel moterkapings het met 1,8% gedaal, vragmoterkapings met 1,7%, transitoeroofdagtë met 23,1% en bankroofdagtë met 69,2%. So wat is jou opinie daaroor? Kyk, hey, dit is dit is 'n baie positiewe ontwikkeling ja. want uh uit die sewe subkategorieë van van uh gewapende roof het ten minste 5 gedaal. Uh -huh. En dis 'n baie positiewe ontwikkeling. As jy kyk na die twee wat bly styg het, huisroof met amper 'n persent, 0,08% uh, -huh. uh of 0,8% en dan kyk jy na uh ehm um, ehm um, straatroof wat gestyg het met 2,5% ehm um, in en, en soos ek gesê het nou stoot hy die totale syfer vir gewapende roof op in die stygende kategorie in maar dit is omdat 57% van gewapende roof is, is straatroof. So dis iets waarna gekyk moet word. As jy kyk na ehm um, eh uh, kontantentransiteroof word afgekom met 23%. Hoe kom dit afgekom? Die polisie het taakspanne opgesaam gestel. Hulle het met die industrie saamgewerk, die bankindustrie, kontant en in, uh, in transito industrie en daardie mense het meer inligting, meer intelligensie oor die uh, kriminele wat in hulle bedryf werk as wat die polisie het. Hmm. En toe hulle bymekaar kom, kon hulle hulle hulpbronne met mekaar voeg wat die intelligensie insluit en hulle kon gefokuste operasies. Baie van hierdie operasies was proaktiewe operasies. Hulle het vir jous gelê en wag of gesit en wag. Ehm um, en hulle gevang nog voor hulle die rowwe kon pleeg. En kyk daar. Die, die, die 23% uh jy weet, 'n jaar terug was hier goed op al die voorblaaie. Mm. Al die mm. nuusbulle ons uh, geskok gekyk oor jous helder oordag uh, hierdie het trokke opblaas. Ja. Yeah. Hulle het hierdie mense gearresteer en onmiddellike ydaling gesien. So dit wys vir jou as jy geteikende of gefokusde operasies met goeie intelligensie uitvoer dan kan jy hierdie misdade uh, uh opslaan. Ja. Ek wil vinnig verwys na die verskillende provinsies want die Weskaap word steeds uitgesonder uh, wanneer 'n mens kyk na meeste van hierdie misdade wat dan nou gepleeg word, maar sou jy dit oor die algemeen nog steeds as 'n nasionale probleem beskryf? Ja, ek dink dit is 'n nasionale probleem, absoluut 'n nasionale probleem. Daar is natuurlik brandpuntgebiede. Ons weet op die Kaapse vlakte My in die eerste 5 polisiestasies, uh, moordpolisiestasies, ja. uh, lê op pick-up se vlakte. Ehm uh, maar as jy as jy nasionaal gaan kyk dan sien jy 16 van die top 30 uh kontak uh stasies, so uh, kontak uh, misdaadstasies. Lê in Gauteng, uh, waar net 8 in die Wes-Kaap lê. So is baie moeilik om, jy weet, het, hang af van die tipe misdaad om te kyk waar waar is dit gelokaliseer maar uiteindelik uh, baie misdade ons het nou dan nou die Vrystaat verwys ten opsigte van plaasaanvalle. Jy weet die Vrystaat sit met daai grensprobleme. Uh in in moorde ernstig soos dit is, is nie die enigste misdaad uh in die landelike omgewing. Veldiefstal en ander misdade uh plaasimplemente is by die vir die uh 'n landelike sektor 'n ysiglike kopseer. Ehm mm um, politieke geweld, politieke moorde in in KwaZulu-Natal. Jy weet so so 'n uh, disse wyd verspreide tipe ding. Uh, sekerre tipe misdade kom meer in sekere tipe of sekere gebiede in die land voor. Maar daar is nie werklike plekke in hierdie land waar jy kan sê wat 'n eiland van veiligheid geword het nie. Ja. Soos ek aan die begin gesê het, dit is maar 'n donker prentjie, maar jy het daarom ook gesê dat dit wêreldwyd 'n baie groot probleem is. So daarmee dan vanoggend se gesprek oor die jongste misdaadsyfers in Suid-Afrika en ons sê baie dankie vir Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies. Baie dankie. Baie dankie. Uh, subscribe, subscribe. Playlist, playlist, subscribe, subscribe, playlist, playlist. Choo.